Hallo julle en uh, baie welkom by hierdie week se klein groep materiaal. Uh Iwer het laasweek vir ons die materiaal gedoen en hy het, hy het ook nog opgewys na die feit dat ons nou lekker deur Mattheus besig is om te beweeg uh, in die eredienste sowel as in die klein groepe. En uh, ek hoop dat dit vir julle so baie diepte bring soos wat dit vir ons as 'n leierspan bring op hierdie oomblik. Uh hy het uh Sondagoggend het hy uh Mattheus 4 vers 18 tot 22 gelees en daaroor gepreek. En uh, ons gaan vanoggend 'n bietjie by hierdie stukkie stil staan. So ek gaan heel eers sommer net begin om dit vir julle te lees, saam te lees en dan gaan ons 'n paar gedagtes daaroor saam bespreek. Vers 18 sê: Eendag toe Jesus langs die see van Galilea loop, sien hy twee broers, Simon wat ook Petrus genoem word, en sy broer Andreas. Hulle was besig om 'n werpnet in die see uit te gooi, want hulle was vissers van beroep. Hy sê toe vir hulle: "Kom hier, kom saam met my en ek sal julle vissers van mense maak." Hulle het dadelik die nette gelos en hom gevolg. Toe het daarvan af verder gaan sien hy twee ander broers Jakobus die seun van Zebedeus en sy broer Johannes. Hulle was in 'n skei saam met hulle pa besig om hulle net te reg te maak. Jesus het hulle geroep en hulle het dadelik die skei en hulle pa verlaat en vir Jesus gevolg. Nou uh, ons het hierdie ons het sonoggend hierdie teks gekyk <coughs> en uh ek wil nie oorvleel of herhaal wat jy sonoggend oggend gesê het nie maar ek wil net die een ding uitlig oor twee goedjies baie vinnig praat. Die eerste is net weer om uit te lig wat jy ook genoem het, hoe geweldig groot hierdie offer was wat die disippels uh moes maak om hulle goed net so te los en Jesus te volg. In Matteus sit sit hier goed baie spesifiek in vriende want ons as leraars het die verantwoordelikheid om toe te sien dat ons eie lewens hierdie radikale navolging van Jesus weerspieël. En ons tweede verantwoordelikheid as leraarspan en as leierskap en personeelspan is dit ons julle as gemeente ehm um, moet eh uh, moet uitdaag en moet challenge om jiesel self te doen. En julle moet jiesel moet ons doen. Julle moet ons uitdaag om jiesel self te doen. Ons moet mekaar accountable hou om om regtig te verstaan waaroor hierdie hierdie navolging van Jesus gaan. En weet julle wat in ons tyd, ons leef in 'n verbruikersomgewing, 'n verbruikerskultuur. Wat beteken dit vir ons ons saglik moeilik om disipelskap eintlik te verstaan. Al glo ons in Jesus. Dis vir ons eintlik onsaglik moeilik Um, om te verstaan hoe radikaal hierdie disipels was dat hulle hulle eie selfsug, hulle eie drome, hulle eie uh, planne moes opgee ter wille van Christus. Ehm um, nou natuurlik beteken dit, dit uiteindelik wanneer ons dit doen dan kry ons ons uiteindelike vervulling in Christus self en in ons verhouding wat ons met hom het soos wat ons saam met hom journey. Maar ons leef in 'n verbruikerskultuur wat beteken dat ons 'n kultuur geskep waar ons onsself altyd as die kliënt te sien. Ons die kliënte en al die ander organisasies wat bestaan is die diensverskaffers. En ons gaan soontoe en ons kry 'n die diens. En ongelukkig sien ons die kerk ook so. Die kerk is 'n die diensverskaffer. En ons uh, gaan soontoe as lidmaat en die professionals, die dominees, hulle gaan vir ons voor en as on ons goed geënteer en entertain het, ons bly daaroor, ons praat daaroor na die tyd in ons selgroepe en ons sê hoe great die die diens was of of hoe vrolik die diens was of hoe flou dit was. Ehm um, maar ons so moet ons evalueer die kerk meer as ons eie geestelike lewe. En dit is 'n en dis 'n groot probleem. En so die vraag wat ons gediere vir onsself moet vra is ons as leraarspan vra vir onsself gedurig hoe kan ons beter leraars wees? Hoe kan ons beter volgelinge van Jesus wees onsself? Hoe kan ons beter hele beter dien? Maar julle moet oor julle selfte doen. Julle moet nie vra hoe goeie dominees is ons nie. Julle moet vra uh, wat so goeie lidmate is ons? Is ek die beste soort lidmaat wat ek kan wees? Is ek 'n getroue lidmaat? Dú nik my bes. Want die Bybel sê baie meer oor navolgongskap as oor as oor leierskap. Die Bybel maak 'n groot ding van leierskap, moenie foute maak nie. Maar as jy baie meer oor navolgongskap. En so ons is gedurig besig om te dink, jy weet, ehm um, ja, ek ek het nie baie vanoggend uit die preek uitgekry nie. Die, die dominee is nie 'n goeie prediker nie. Wie die, wie die mense in die eerste paar eeue na Christus het glad nie so gedink oor hulle uitdissipelskap nie. Of die dominee goed of swak gepreek het, het niks te maak gehad met wat hulle daar uitgekry het nie hulle die verantwoordelikheid op hulle eie skouers geplaas. Ek volg Jesus en daarom moet daarom beteken dit as ek sonderg in die kerk sit moet ek sorg dat ek die beste soort van die beste leiding daaruit kry en die beste manier kry om hom iets daaruit te kry. Maar later 'n bietjie meer daaroor. Net gou iets oor die radikaliteit van hierdie boodskap vir die disippels. Ehm um, Dis vir ons baie moeilik om te glo maar kom ek vertel vir julle een storie wat my in die hart ruk elke keer as ek daaraan dink. Daar was so eeu of twee gelede in Duitsland was daar 'n ou man die naam van 'n uh, graf von Zinsendorf. Hy het tot geloof gekom in Christus. Hy was 'n ryk man gewees. En hy het 'n hele groep 'n beweging, 'n geestelike beweging begin wat hulle in Duitsland genoem het die Herrenhuters. Dis eintlik nie net 'n kerkgroep gewees nie. En hulle het uh, 'n vir hulle self gevra, hoe kan ons Jesus radikaal navolg? En hulle het Absoluut baie van hulle het hulle, het hulle, het hulle eie rykdom verkoop, hulle het hulle goederes verkoop en geld vir die armes gegee en hulle het lewens geleef waar hulle Jesus radikaal nagevolg het. Dit beteken nie ons hoef almal dit te doen nie, maar twee van daai mense ryk my aan die hart. Weet jy wat het hulle gedoen? Hulle was so bewus daarvan dat die slawe op die katoenlande in Amerika bereik moes word met die evangelie. En twee van hierdie ryk mense verkoop hulle self toe as slawe Amerika toe om te dien as singellinge onder die slawe in die katoengemeenskap in die Amerika in die Amerikas soos wat dit in daai dae genoem is. Wow, ek moet vir hulle sê as ek daaraan dink, dan dink ek my ou kommitmentjie wat ek het om net 'n ou nou dan 'n ou tannie oor die straat te help of 'n bietjie geldtjies vir iemand te gee of my of my dankoffer vir die kerk te gee of om 'n bediening te hanteer by die kerk is maar flou. Hierdie ouens, die hernuters Ek verstaan wat dit is wat Jesus doen het toe hy gesê het "volg my" en dat Petrus en Andreas en Jakobus en Johannes hulle nete net so gelos het in Jesus gevolg het. So jy het daaroor gepraat Sondagoggend, so ek gaan nie weer daarop klem lê nie. Maar dink net so 'n bietjie oor ons eie navolging. Daar's 'n tweede vraag wat ek egter wil vra en dit is oor die praktiese implikasies van hierdie navolging van ons agter Jesus aan. Wo hoe, hoe lyk dit? Hoe hoe kan ons prakties daarna kyk? Nou een van die maniere hoe die kerk uh dit laat uitspeel het is, hulle het 'n kultuur van navolging geskep binne die geloofsgemeenskap, binne die kerk. Met ander woorde, um mense sê altyd vir my um hulle is net aan die Here gehoorsaam aan niemand anders nie. Hulle volg net die Here. Hulle luister nie nou ooit na enige mens nie. Die vroeë kerk het dit glad nie so gesien nie. Hulle het gesê dat om Christus te volg beteken dat ons nammaar moet luister dat ons die gesag op aarde ook moet volg want dit is die oefenplek waar ons eintlik vir Christus volg. Hulle het 'n kultuur van navolging geskep in die vroeë kerk. So kom ek lees vir net 'n paar teksverse uit Paulus uit en ek wil nou nie Matteus weg beweeg van Matteus en die ons is nog steeds by die Matteus teks waar Jesus sê volg my, maar Paulus gee vir ons 'n paar praktiese implikasies vir hoe dit lyk om regtig om Christus te volg. So kom ek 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 lees vir julle saam uit um, uit die boek van Efesiërs. Um julle kan daar oopmaak as so julle wil. Andersnie kan julle net so sit so dit ek dat, dat ek vir julle lees. So Paulus pas nou die die agter Jesus aanstad die onderdanigheid in die koningskap van Christus pas hy toe op op allerlei areas van die normale lewe. Hy begin hier met die huwelik in Efesiërs 5 vers 21. Dan sê hy: "Wees uit eerbied vir Christus aan mekaar onderdanig." Met anderwoorde in 'n huwelik, as ons Christus volg, as ons aan hom onderdanig is, is hy die een is wat ons lei, ons volg hom. Beteken dit daar's 'n mate van navolging wat ons heensmekaar moet hê he, in 'n huwelik. Met anderwoorde, hy sê wees uit eerbied vir Christus. Hoekom? Want ons volg Christus, daarom moet ons onderdanig wees aan hom en omdat ons aan hom onderdanig is, is ons ook aan mekaar onderdanig. Hoe onderdanig is jy aan jou vrou? Aan jou man? In watter mate laat jy is dit daarom hulle te dien. In watter mate oefen jy 'n navolgskap van Christus deur jou vrou te dien, deur jou man te dien? En dan gaan hy verder, dan sê hy vir die vrouens: "Em um, vrouens wees aan julle mans onderdanig, net soos julle aan die Here onderdanig is." Hoor jy daai daai konnotasie? Jy lê volg die Here, nou omdat jy die Here volg, moet jy lê julle mans volg. Hoekom? Omdat julle mans beter is en meer, meer begaafdes? Nee nee, glad nie. Die Here het nie dit gevoel gewoon in huwelik moenie leiding neem. En dit is die man. Ehm um, dit beteken nie mans is altyd goeie mans nie. Dit beteken nie altyd hulle al is altyd na volgens waardig nie. Dit beteken egter ons moet ons mans volg in ehm die, um, die manier wat ons Christus volg. En dan sê hy vir die vroue. Ekskuus, dan sê hy vir die mans bedoel ek. Ters 25 mans, jy moet jou vrou eens lief hê soos Christus die kerk gehad het en sê lewe daarop vir afgeleid. Nou Da sê hy eintlik op 'n ander manier die mans moet aan die vrouens onderdanig wees. Christus was aan ons onderdanig in 'n sin dat hy sy lewe vir ons afgeneem het, dat hy mag prysgegee vir ons. Hy het homself aan die liefde onderdanig gemaak, nie eintlik aan ons nie, maar aan sy liefde vir ons onderdanig gemaak. Anders wou hy nooit aan die kruis gesterf het nie. Vandag is hy die opgestane Here, die koning, die korios en daarom volg ons hom. Maar dit beteken ons oefen in die huwelik om Jesus na te volg deur mekaar eerste te stel en deur mekaar te volg. En dan gaan hy verder met die kinders in hoofstuk 6, vers 1 en sê: "Kinders, wees as gelowiges aan julle ouers gehoorsaam, want dit dit is wat die wet van God vereis. Eer jou vader en jou moeder is 'n belangrike gebod," sê hy. Met ander woorde, hoe hoe maak ons van ons kinders disippels? Hoe leer ons ons kinders om Jesus na te volg? Dat jou kinders moet leer om jou te volg. Hulle moet leer om aan jou gehoorsaam te wees. En Uh dis is 'n nakse ding vandag want uh, ons leef in 'n vreemde wêreld waar kinders leie regte het en waar uh mens amper nie 'n kind mag dissiplineer nie. Die Bybel ken nie so iets nie. Die Bybel sê as jy wil hê jou kind moet 'n goeie volgeling van Jesus wees, dan moet hy leer om jou te volg. Hy moet gehoorsaam wees aan jou. En dan sê vir die ouers, die vaders, vaders, moenie julle kinders so behandel dat hulle opstandig word nie maar maak hulle groot met tug en vermaning soos die Here dit wil. So maak hulle groot met vermaning met met dissipline, maar doen dit op 'n liefdevolle manier soos wat God met ons werk. Stel ook 'n verhouding, stel ook jou as 'n pa en 'n ma, stel jou onderdanig aan jou liefde vir jou kinders. En dan praat uh, Paulus met die slawe. In ons konteks vandag kan ons sien ons werknemers. Daar loop baie slawe in daai dae, hier het ook se larisse gekry terloops. Ehm uh, so dit was nie slawe soos wat hulle in die 18de en 19de eeu was, jy weet, wat absoluut geen regte gehad het nie. Sommige slawe, wat slawe het nie regte gehad nie, maar baie eienaars het hulle baie goed behandel. Maar hier sê uh, hy vir die slawe: "Slawe, wees gehoorsaam aan julle eienaars hier op aarde en doen dit met eerbied en onsag, maar terselfdertyd met 'n opregte hart, hoor nou, asof dit vir Christus is." Met ander woorde, as jy Christusvolg werknemer, wees in jou baas onderdanig. Moenie agter sy rug skinder nie. Wees wees loyal aan hom. Hierdie teks sê niks oor of hierdie slawe goeie eienaars gehad het of slegte eienaars nie. Hy sê net as jy 'n volgeling is, dan volg jy jou eienaar. Jy volg jou baas. En jy jy is onderdanig aan hom. En dan sê hy vir die eienaars, eienaars, behandel julle slawe met dieselfde gesindheid. Hou op om hulle te dreig. Ehm, um, so weer eens sê hy, eienaars, helemoente of julle slawe of bestuurders, julle moet vir hulle werknemers 'n liefde ontwikkel. Stel jouself onderdanig aan jou liefde vir jou eie mense. En dan natuurlik wat dit baie relevant in die gemeente maak is dat ehm um, in die Hebreërbrief eintlik reg hier die Nuwe Testament sê sê Paulus vir ons dat as ons Christus volg dan moet ons ook ons leiers van die gemeente volg. In hoofstuk 13 van die Hebreërbrief in hoofstuk C in vers 7, hoofstuk 13 vers 7, dan sê die Hebreërs skrywer dink aan julle voorgangers Nou die woord wat gebruik word is heguminos. Uh dis die woord van 'n leier. Ek weet nie hoe eintlik hoekom dit hierdie konteks met voorgangers vertaal is nie. In hierdie geval was die leiers van die gemeente dalk maar net mense wat die kerk geplant het. Hulle het hierdie mense, die gelowige lidmate, vooruitgegang, maar hulle was die leiers gewees. Heguminos was later die woord wat gebruik is vir die hoof van 'n klooster of die hoof van die gemeente. Nie die hoof soos in Christus die hoof van die kerk nie, maar die die aardse hoof, die biskop, die priesboeteros, die die oorsese iem die leier van 'n gemeente. Dan sê dan sê die Hebreërskrywer, dink aan julle voorgangers wat die woord van God aan julle verkondig het. Let op let op hulle lewensman wandel tot die einde toe en volg hulle vir die voorbeeld van geloof wat hulle gestel het. En dan sê in vers 17, hele leiers dis nou voorgangers wat hy gebruik maar die woord hy genoem ons hele leiers hou wag oor hulle lewe. Met ander woorde het outoriteit oor hulle lewens en moet aan God rekenskap gee. Wees Uh, gehoorsaam en onderdanig aan hulle want dan sal hulle hulle werk met vrede kan doen en nie klaar nie anders het dit het dit het dit vir julle geen nut nie Nou wow hier is 'n hier is 'n verskriklike ding in ons tyd mense is nie gewoond om te hoor hoor jy luister vir jou domine nou ek voel al verleë om dit net te sê want ek sien myself verdom nie en ek bedoel jy weet dit klink haalkokkie om te sê oor julle mense nou vir my luister of julle moet vir jé luister dit klink teerbel maar weet wat dis hoe die Bybel leer Jy moet jy as jy jou leiers nie volg nie, dan kan jy nie eenheid wees nie. En ehm um, ek uh, da's da nie mees amazing stories wat baie keer vertel word van ehm um, 'n uh, byvoorbeeld in die Katolieke Kerk, die Jesuitepriesters wat uh, wat in die sendingveld ingaan, wat in 'n sekere sendingveld ingaan omdat hulle biskop vir hulle gesê het hulle moet dit doen. Hoe dit ou en daai dae, weet jy word geroep vir hierdie sendingwerk. Jou biskop sê vir jou Hoere hierse so, onbereikte groepie mense hierso, ek stel jou aan jy moet gaan. En daai opdrag van jou biskop af, het hulle beskou as God se woord amper. Dit dis amper asof die Here is wat vir jou die bevel gee. Nou ons moet versigtig wees. Leyiers is nie altyd betroubaar nie. Kerkleyiers is nie altyd betroubaar nie. Hen kyk na die geweldige skandis onder die Katolieke priesters. Ehm um, met uh, die die pedofilie en die misbruik van kinders wat plaasvat. Niet in die in die Katolieke kerk nie, ook nie die Protestantse kerk. En um, leiers misbruik hulle mag ongelukkig. En dit is terwyl en daarom is daar 'n baie hoër oënis op leiers. Leiers word swaarder geoordeel as gewone volgelinge. In dis wat die Hebreërs skrywer hier sê. Hy sê die leiers moet aan God rekenskap sê. So moenie jy nou worry of oor of daai leiers goed of sleg is nie. Hulle is aan God verantwoord, want die Here sal hulle reg sien. Moet jy nie worry nie. Jou rol is volg hulle omdat jy Christus volg. Wow, dis nogal dis nogal amazing goed om te sê. So in die algemeen moet ons moet ons verstaan, daar's ook in ons eie kultuur hiërargiese stelsels. Nie net in die kerk nie, maar ook in die besigheid. Jy moet onderdanig wees aan jou bestuurder. En wie ek is bekommerd oor lidmate, Jesusvolgelinge wat baie keer vir my sê, ek kan nie vir 'n baas werk nie. Ek is jammer, ek moet vir myself werk. Well, daar kan goeie redes wees om nie vir 'n baas te wil werk nie. Maar as nie baie goeie redes nie. As jy aan Christus onderdanig is, dan beteken dit jy moet aan jou baas onderdanig wees. Hou jou mond, doen jou werk. Doen dit asof jy dit vir die Here doen. Well. Wow. Dis staff. Dit beteken ek moet aan die leierskap van Oosterlig onderdanig wees. Ek, Rolf Botha, ek wat hou van vryheid. Ek wat nie houde van dat mense in my inboks nie. Ek moet luister wat die leierskap vir my sê. As hulle vir my sê Rolf, dis wat jy moet doen. Dat's dit wat ek moet doen. Of ek saamstem, of ek nie saamstem nie. Ek kan met hulle redeneer. Ek kan hulle probeer oortuig oor 'n verhouding met mekaar en 'n oortegoeie verhouding met die leierskap. Die leierskap is 'n baie gesonde groep mense. Maar as hulle vir my sê ek moet dit doen, dan moet ek dit doen. As hulle sê ek mag nie my hierdie ding doen nie, dan mag ek dit nie doen nie. Hulle is aan die Here verantwoording waar ek is aan die leierskap verantwoordbaar. Anton is nie leierskap verantwoordbaar. En J en Ense en ons as personeel is aan die leierskap verantwoordbaar. So werk dit. En en daarom wil ek julle challenge om met nuwe oë te kyk na die mense aan wie jy onderdanig moet wees in jou lewe. As jy vir 'n baas werk wat so korrup is en so ongelooflik jy onder morele druk sit. As jy van jou verwag om korrupte dinge te doen, dan is dit miskien goed om daar weg te kom. Maar jy moet weet, jy gaan weer vir 'n baas moet werk waarskynlik in die toekoms of jy gaan aan iemand moet onderdanig wees. Mense wat sê ek is net aan Here onderdanig, ek is baie baie skepties oor persoon, so 'n persoon se spiritualiteit. Jou onderdanigheid aan God beteken juis dat jy 'n onderdanige lewenshouding het. Dat jy onderdanig is die deur die mense wat wat behoort geaangestel is soos die regering. Dit daai is vir my baie moeilike pil, 'n bitter pil om te sluk. Want joh, 'n groot deel van die regering is so korrup. Dit maak my woed kwaad. Dit is taaf. Maar hulle is aan God verantwoordingbaar. Niemand kom met moord weg nie. Hyse hulle hy uitsort. Ek moet sorg dat ek gehoorsaam is. So met hierdie paar radikale, drastiese woorde wat ek gaan in die middel los, eh uh, kan julle 'n bietjie na die vraag kyk en bietjie dit bespreek en ek hoop regtig dat ons in hierdie journey deur Matteus iets nuuts leer van wat dit is om die vryheid te beleef van om agter Jesus aan te stap. Kom ek bid vir ons saam. Ons lewe in die Here. U wat 'n wat 'n kragtige woorde wat u sê as u vir ons sê volg my. Want as ons u volg beteken dit ons oefen ons navolgingenskap teenoor u in die konteks van ons verhoudings met ander mense om ons. En is taaf En jare daar's nie altyd die beste leiers daar buite nie. Ek erken, ek is nie altyd 'n goeie leier nie. Ons as leraarspan probeer hard, maar ons is nie altyd die beste leiers nie. Here, ons weet ons is egter almal verantwoordbaar aan u. Ons moet u volg sodat die wêreld na ons kan kyk en kan sê kyk na die eenheid van daai mense. Kyk hoe hulle mekaar dien. Kyk hoe hulle eensgesind is ten spyte van hulle verskille met mekaar. Hulle kan eerlik met mekaar praat. Hulle kan redeneer met mekaar, argumenteer, maar daar's 'n een eenheid onder hulle. Hulle is gehoorsaam aan mekaar. Hulle is onderdanig aan mekaar. Want hulle erken daarmee die Here wat hulle uiteindelik volg. So Here, dankie daarvoor. Ek bid vir elke klein groepie, elke huisgroep, elke selgroep. Dat U ons sal lei, dat U die gesprek sal lei, Here, en dat U die pad saam met ons al stap. Bring asseblief vertroosting en bemoediging waar ons dit nodig het in hierdie vreemde tyd waarin ons leef. En help ons om die beste weergawe van onsself te wees wat ons kan wees, soos wat jy vir ons sonnige oggend gesê het ons eer u naam Here Jesus. En daar in die huise kan julle almal saam sê. Amen.